Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is by les 7 en ons kyk hierdie week na om die woord met ander te deel. Ons geheeteks vind ons in Jesaja 55 vers 11 en dit sê: So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Kom ons lees dit weer. Dis Jesaja 55 vers 11. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Jesaja 55 vers 11. Kom ons open met gebed. Ons liefdevolle Vader wat in die hemel is, dit is met dank dat ons vandag hier weer hierdie lesstudie kan behandel. En ons vra Here oprecht dat U Gees by ons sal wees terwyl ons nou in 'n kort opsomming die les opsom. Gee vir ons die nodige gedagtes en mag dit beïnvloed op ons luisteraars maak. En ons vra dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Amen, baie baie dankie. Ons paneel bestaan net uit twee uit vandag. Ons sê baie welkom aan leraar Louis Burger. Hy is daar van Parys se wêreld, reg? Parys en Sasselburg, ja. Parys en Sasselburg, leraar is predikant daar. Baie welkom leraar. Is lekker om weer saam met leraar die lesie te bespreek. Baie dankie. Nou ja, soos ons al reeds gesê het, kyk ons hierdie week na les 7 om die woord met ander te deel. Nou wanneer ons vir Christus, van Christus getuig, Jesus deel met ander mense, dan doen ons dit natuurlik met ons monde, ons praat, ons vertel hulle van Jesus. Maar ons besef nie, ons dink nie altyd daaraan dat dit sou onmoontlik gewees het sonder die Bybel nie. Ja, een mens kan die hand van God in die natuur sien. Die Heilige Gees doen een indruk op ons harte om ons te oortuig van God se teenwoordigheid. Maar daar is so baie wat ons nie sou geweet het as ons nie die geskrewe woord gehad het nie. Ons sou nie geweet het van die skepping nie. Ons sou nie geweet het van die plan van verlossing nie. Ons sou nie geweet wat God se rol in die plan van verlossing is, of wat ons rol in die plan van verlossing is nie. Ons sou nie geweet het van die duivel nie, en die rede vir die val nie. So die woord van God, die geskrewe woord van God, wat ons wys na die lewende woord van God, wat Jesus is, is kardinaal in ons getuienis. Die les sê vir ons hierso: God se geskrewe woord is die duidelikste en volledigste openbaring van Jesus, die lewende woord. Nou, in Jesus se tyd het die Hebreërs, die skrifgeleerders, die Fariseërs, het die Bybel baie goed geken en het hoofstuk uit hulle koppe uitgesê. Maar hulle die hoofpunt gemis en dit is Jesus. Jesus is die middelpunt van die Bybel. Ons lesie sê vir ons, wanneer ons die woord van God verkondig, is die hoofdoel echter nie om onsself reg en ander mense verkeerd te bewys nie. Luister nou, hoe mooi is dit. Maar om deur elke facet van die waarheid wat ons oordra, Jesus na vore bring. Hierdie is so belangrik, broers en susters. Ek moet dit weer lees. Wanneer ons die woord van God verkondig, is die hoofdoel echter nie om onsself reg of en ander verkeerd te bewys nie, maar om deur elke facet van die waarheid wat ons oordra, Jesus na vore te bring. En dit moet ons doel wees, wanneer ons die woord van God na mense toe bring, om Jesus te openbaar. As ons na Sondagse gedeelte toe gaan, vir 9 Augustus, is die opskrif versinnebeelding van God se woord. Versinnebeelding van God se woord. Nou, wat beteken dit?
Hulle vra hierso ons met Psalm 119 vers 105 lees. Nou ons hoef om dit te lees, ons ken hom ons. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Nou hier is die woord van God versinnebeeld met 'n lig vir die voet en 'n lamp vir die pad. Of 'n lamp vir die voet, skies, en 'n lig vir die pad. En hierdie is voorbeelde wat gebruik word om die woord van God te beskryf. Nou natuurlik Psalm 119 vers 105 is 'n baie mooi duidelike versinnebeelding van die woord van God, want dis presies wat die woord van God doen. Dit hierdie donker plekke in 'n mens se hart, dit skyn lig daarop. En dan sien 'n mens wat regtig binne 'n mens aangaan. Dit bring ook Jesus tevoorskyn en openbaar Jesus vir ons. En dan kan ons sien die pragtige karakter van God wat hierdie lig van die woord openbaar. En ons sien hierdie donker gedeeltes wat die woord openbaar, die lig van die woord openbaar in ons harte en ons begeer om soos Jesus te wees. Die volgende ene wat hulle vra ons moet lees is Jeremia 23. Jeremia 23 vers 29. En het lees soos volg, Jeremia 23 vers 29. Is my woord nie so, soos 'n vuur spreek die Here, en soos 'n hamer wat 'n rots vermorsel nie? En het is waar, die woord van God is 'n vuur, maar 'n tweeledige vuur. Want ons weet vuur kan baie gevaarlik wees. Vuur is baie mooi. Ons gaan juist vanavond, as ons klaar is met die opname, wil ek 'n bietjie die kaggel aansteek, so lekker om in die aand voor die vuur te sit, en 'n bietjie warm te word, en vuur is so mooi ding, vir alles is so koud is, soos ons winters nou deesdae hierso is, in die Vrystaat veral, natuurlijk die res van Suid-Afrika, maar vir al die Vrystaat, baie koud hierso. Maar dan kan vuur ook baie gevaarlik wees, as ek nie seker maak, daai vuur is na gekyk, wanneer ek loop, hy is heeltemal uitgesit nie, kan hy my hele huis vernietig, hy kan ons lewens neem. En soos die woord van God ook. Die woord van God is soos vuur. Vuur wat, waarby mens kan sit, en lekker warm kan word. Vuur het ook die gawe, die vermoë, om te kan reinig. Ons weet, goud en silwer word gereinig, deur vuur. En so reinig die woord van God, ons karakters. Brand het al daardie lelike plekke van ons af. Maar as 'n mens die woord van God gaan weerstaan, dan kan daardie vuur 'n mens verteer. Wat ons weet op die einde van die dag gaan gebeur, nê. Die volgende gedeelte wat hulle wil hê ons moet kyk na 'n versinnebeelding van God se woord is Lukas 8 vers 11. Lukas 8 en vers 11. En hy lees soos volg. Lukas 8 en vers 11. Dit is dan die gelykenis. Die saad is die woord van God. So hier vind ons dat Jesus die gelykenis vertel van die saaier en die saad wat val op verskillende tipe gronde. En hier verduidelik Jesus hierdie gelykenis aan sy disippels en hy sê die saad is die woord van God en is 'n baie goeie vergelykenis. Want 'n saad moet, wanneer het geplant is, moet daarna gekyk word. Ek het al baie keer saad geplant en die goed het nooit opgekom nie, want ek het nooit gereeld nat gemaak nie. Net so is die woord van God. Dit is nie iets wat 'n mens een keer kan lees en sê, daar sê ek het dit nie. Dit is iets waarna daar gekyk moet word. Een mens moet noukeurig ag gee op die woord van God en dan dra die woord van God, het groei binne in ons en het dra vrug, soos wat 'n saad op die einde van die dag 'n boom word of 'n koring word en dan vrug dra vermenigvuldig. En ons het dan ook so met ander kan deel. Volgende gedeelte wat hulle vra ons met Jesus Matteus 4 vers 4 en ons ken hom baie goed waar Jesus versoek is in die woestyn en waar Jesus vir die duiwel sê, daar staan geskrywe. Mens sal nie deur brood alleen lewe nie, maar deur elke woord wat uit die mond van God uitgaan. En hier is daar ook 'n soort van vergelyking die woord van God met brood. En een van die lekkerste dinge wat 'n mens kan eet, ek weet, ek kan nie my kos eet sonder brood, dit is seker hoekom ek so lekker boepie het, is
is een heilsame brood, een lekker warm gebakte brood. En dit is verbazend hoe lang die mens kan oorleef net op brood. En so word die woord van God natuurlijk ook nou vergelijk met brood. Soos wat brood een mens versadig, bevredig, net so versadig, bevredig die woord van God ons. Wanneer ons dit studeer, wanneer ons ons heiland daarin sien, wanneer ons sien die hoop wat daar vir ons is, die belofte, dat hy Jesus vir ons gesterf het op die kruis, dat ons as skepper God aanbid, wat nie net almagtig is, ons sal daarna kyk, maar ook vir ons nog oneindig lief het, soveel so, hy het sy lewe opgegee vir ons. Die vraag hieronder is, dink opnuut aan al die waarhede wat ons slegs deur die Bybel ken, wat sê dit vir mens oor die mate waartoe ons al die dinge wat ons daaruit leer, behoort te koester? En julle weet, daar soveel mense wat gesterf het, om die Bybel net in 'n sekere taal te vertaal, of om vir mense te bring. Baie, baie kostbare woord, daar sonder sou ons definitief in die duister gewees het, soos in die duister eeuwe van die pauslike magdom, toe die Christene so uitgemoor was, die protestante, as hulle Bybel omsit gehad het, dit word reg genoem die donker eeuwe, the dark ages, want die lig was van die mense al weggevat gewees. Broers en sisters, kykers, luisteraars, hierdie vraag wat onder elke dag is, gaan asseblief daaronder op ons YouTube-blad of op ons Facebook-blad en deel asseblief julle antwoorde op hierdie vraag saam met ons, dat ons saam kan gesels en interactief kan wees met hierdie lesse. Ons gaan dan nou na maandag toe en maandag gaan leraar Louis vir ons bedien. Baie dankie, leraar Louis. Dankie David, ek wil net een punt noem hier so op sondagse lesie. Die punt wat ek hier wil uitbring is, toe jy die gelykenis lees van die saad, wat gesaai word en moet groei, jy weet, baie van ons wil kitsresultate van mense hê. Ons wil die saadjie plant en ons wil hê, hy moet baie vinnig groei en sommer net vinnig opkom. Maar ons plant die saadjie en die Heilige Gees doen die werk. En daai saadjie groei op God se tyd. En ek wil net dit noem by Dinsdag se lesie. Maandag se lesie is die skepende krag van die woord. En wat ons hier sien is die skepingsverhaal. Daar word aandag en klem gelê op die skepingsverhaal, die skepende krag van die woord van God. In Hebreërs 1 vers 1 tot 3 sien ons dat Jesus die wêreld gemaak het en gesterf het vir ons en tans die regter is vir ons. En in hoofstuk 4 vers 12 word daar uitgebeeld dat die woord van God soos 'n tweesnydende swaard is, wat deursny tot die been. En in Psalm 33 vers 6 sê dit vir ons, praat dit ook, en ek wil net graag daai ene lees. Psalm 33 vers 6. En dit sê, deur die woord van die Here is die hemele gemaak en deur die gees van sy mond die hele leer. En hier sien ons, as ons kyk in die lesie, bring hulle die Hebreëse woord uit, bara. En hulle lê spesifiek klem daarop, dat die enigste persoon of die enigste tyd wanneer bara in die Bybel gebruik word, is slegs wanneer God die doener is. Met ander woorde, wat God gespreek en dit was, soos in die skepping, laat daar lig wees en daar was lig. Laat daar plante voortkom en daar was plante. Die droë grond het voortgekom. Die Here het gespreek en daar was diere gewees. En hierdie bara word klem gelê dat God die enigste een is wat uit niks uit iets kan skep nie.
En die Heilige Geest, wat voor mij baie mooi was hier, so diezelfde Heilige Geest, wat betrokken was bij die schepping. En het is wonderlijk om te lezen in Genesis dat die drie enige Godheid betrokken was in die schepping. Diezelfde Heilige Geest, wat betrokken was in die schepping, was ook betrokken wat die Schrift ingegeven het voor ons. En dit sê 2 Timoteus 3 vers 16 voor ons, dat die hele Schrift is door God ingegeven. Hier diezelfde Heilige Geest herskep ons van binnen. En die schepping wordt gedoen door God. Soos Jesus die aarde geskep het, so sal ons levens verander en herskep word naarmate ons sy woord studeer. En ek dink dit is baie belangrijk voor ons om elke dag, en dit, ek bring dit weer uit, en hier het dit weer in die lesie uitgekom, Godse woord het die vermoë om lewe te gee, om lewens te verander, en in die lewe te roep. Maar ons moet bid vir die geleentheid, dat die Heilige Geest vir ons iemand voorbereid om voor te getuig. Die skeppende woorde van Godse genade. God kan skep uit niks uit, en dit is wat voor mij so fantastisch is. Ek wil net noem vinnig, ek het twee katte, en ek het nou die aand vir die eerste keer opgemerk, dat my een kat het 'n swart haar, en op die punt van die haar, het hy 'n natuurlijke highlight in die haarkie van sy hare. Op die puntjie van die hare is daar een natuurlijke highlight. En ek sê vir my vrou, ek wonder hoe het God hierdie geskape. En ons kan dit sien, jy weet, dit is so mooi, in die natuur kan ons sien hoe God geskape het, slechts uit net te spreek. Dankie David. Amen, baie, baie dankie. Gedeelte by maandag, wat vir my so mooi is, is hier so waar het sê, diezelfde kracht wat in die gesproken woord van God is, die woord wat gesê het, laat daar lig wees en daar is lig, is ook in sy geskrewe woord. Diezelfde kracht wat in sy gesproken woord is, is diezelfde kracht wat in sy geskrewe woord is. Is dit nie prachtig nie, is dit nie wonderlik nie. Dit transformeer mense aard en wese en herskep jou van binnen na die beeld van God. En ek bid altyd Here herskep in my, soos hy Psalm sê, 'n nuwe hart en 'n vaste gees. Ek wil gou hierdie vraag hieronder lees by maandag. Vir ons kykers en ons luisteraars, stel jou dit voor. God het gespreek en dinge tot stand gekom. Wat beteken dit? Wat sê hierdie wonderbaarlike feit vir 'n mens oor die mag van God? Waarom behoort hierdie waarheid oor God se skepende mag die gelowige te bemoedig? Ons luisteraars, ons kykers, asseblief los vir ons kommentaar op ons YouTube of ons Facebookblad. Ons wil baie graag saam met julle ouens gesels. Dit vat ons dan nou na Dinsdagse gedeelte toe. En Dinsdagse opskrif is die voordele van die bestudering van God se woord. Die voordele van die bestudering van God se woord. En hier gaan ons dan nou vind dat ons in 2 Petrus 1 vers 4, onthou nou die opskrif, die voordele van die bestudering van Godse woord. As ons die woord van God bestudeer, sê 2 Petrus 1 vers 5, dan gaan ons deelgenote kan word van die goddelike natuur. So dit is een voordeel. Ons kan deelgenote word van die goddelike natuur. Jakobus natuurlik in Jakobus 1 vers 21 sê dat die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. Nou hierdie, dit is groot. Die woord van God is in staat om ons siele te red. Paulus sê die woord van sy genade is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. So die doel van die woord van God is om te red. Die doel van die woord van God is vir ons beswil. Om Jesus oral in die skrif raak te sien, sê die lesie vir ons, is transformerend. En dit is so waar.
Ons lees in 2 Korintiërs 3 vers 18. En terwijl ons allemaal met onbedekte gezicht soos in een spiegel die heerlijkheid van die Heere aanskou, wordt ons van gedaante verander naar diezelfde beeld. Van heerlijkheid tot heerlijkheid als die Heere wat die Geest is. Dit is een beginsel wat beide in die wereld van die intellect en van geestelijke dingen geldt. Lees ons in die Groot Strijd, plaats 555, dat de mens dier aanskouwe verander word. Die verstand pas geleidelijk aan by die dinge waaraan een mens jou denken blootstel. Nou, ek is seker, leraar Louis gaan met my saamstem, toe ons jong was, en ons daar die karate flieks gekyk het, Bruce Lee en die ninja films gekyk het, ek kan onthou, ek was klein geweest toe daar die groot videomachine uitgekom, so groot, met sulke groot types, is die Beta types geweest. En dan het ons Bruce Lee vlieks gekyk. Man, as ek klaar die vlieg gekyk het, dan sit ek in die yard en ek soek net tomatiekassies, en dan, wat da? En in daardie sin, een mens, dit waarmee jy jouself voed, die tyd wat jy spandeer, saam met iets, dit het een groot invloed op jou. En jy, dit los een afdruk op jou. En net so die woord van God. Los die woord van God een afdruk op ons. En die afdruk is Jesus Christus. Want dis waar oor die woord van God gaan. Die openbaar Godse karakter in ons dier Jesus Christus. En dat sê jy so, ons moet 2 Timotheus 3 vers 14 tot 17, Johannes 17 vers 14 tot 17 lees, wat er bykomstige voordele trek een mens uit die bestudering van die woord. Nou, 2 Timotheus 3 vers 14 tot 17 sê die volgende, maar bly jy in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy het geleer het, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken wat jou, luister nou, wys kan maak tot saligheid, deur die geloof in Jesus Christus, so daar is een voordeel. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot die volgende, lering tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing en die geregtigheid. En hier is dan nog een voordeel, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk toegerus. Johannes 17, vanaf vers 14, Jesus bid hierso, en in sy gebed sê Jesus die volgende, ek het hulle die woord gegee, en die wereld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wereld is nie, net soos ek nie van die wereld is nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wereld wegneem nie, maar dat u hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wereld en net soos ek nie van die wereld is nie. En hier kom dit vers 17. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. So wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons dat die woord van God heilig ons. Hy bid die Vader en sê, Vader, heilig hulle in u waarheid. Nou goed, wat is hier die waarheid? Die woord is die waarheid. Die woord van God heilig ons. Dit herskep ons om weer herstel te word in die karakter van God, soos Adam en Eva, soos die mens in die begin, wat Godse doel is vir die mens. Hieronder lees ons, om vir Jesus te getuig, gaan echter nie, en die Sabbat wat ons gelees het, en ons kry die vraag op vrijdag weer, by Sabbat ons het ook gelees, om vir Jesus te getuig, gaan echter nie oor die oordra van die gelovige, sy eie idees en geloofsvertuigings nie, maar uitsluitlik oor die deel van ewige waarhede uit die woord van God. En ons wat Bybelstudies gee, ons wat getuig aan ander, ons wat die evangelie van God uitdra, ons moet het in gedachte hou, ons moet nie die probeer die waar, ons siening oordra nie, maar ons moet Jesus oordra, ons moet die woord van God oordra. Die vraag hieronder, dink 'n bietjie aan 'n moeilike tyd, wanneer jy gegaan het, waardeur jy gegaan het, en hoe die woord van God jou die krag gegee het, om te volhard, wat het jy uit daardie ervaring geleer? Ek het in 'n baie moeilike situasie gewees, en ek het basis alles verloor, en ek het in trane gesit, die woord van God voor my, en ek het die trane my ooit gehaal, en ek het begin lees, en ek lees daar, vertrou op die Here met jou hele hart, en steen nie op jou eie insig nie, ken hom in al jou wee, dan sal hy jou paai gelyk maak, wees nie wys in jou eie oë nie, vrees die Here, en wyk af van die kwaad, dit sal geneesing wees vir jou liggaam, en verkoeking vir jou gebeente, en daai was vir my, een omdraai gewees, in my lewe. Leraar Louis, iets wat leraar wil antwoord daar, voor leraar oorgaan na woensdag toe?
Ja, ik wil maar net sê dat ek denk is belangrijk voor ons om neer te skryf hoe die Here voor ons geleid het in die verlede en dat ons niet kan vergeet hoe hy ons geleid het nie, en ons daardoor ons geloof versterkt in dinge wat met ons gebeur het. Okay. Het is baie belangrijk om het neer te skryf. In woensdagse lesie het ons hier so die toepassing van Godse woord. En die eerste ding wat hulle hier voor ons sê, is dat iemand het meer as 3000 beloftes in die Bijbel al gevind. En broers en sisters, wanneer ons kyk naar die beloftes van Jesus Christus en wat hy in die Bijbel voor ons nagelaat het, kan ek nie help om maar te dink aan een tekstvers in Matteus 11 vers 28 wat sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast is, en ek sal julle rus gee. En jy weet, wanneer ons op die beloftes van die Here staat maak, wat in sy woord is, en ons die beloftes bid, wat in die woord van die Here is, en ons luister na die beloftes, en ons dit toepas, dan tree die Here in. En die Here het ingetree meenemale in my lewe. Wanneer ek vermoeid en belast was, het ek my lewe na die Here gebring en gesê, ek is vermoeid, ek is belast, Here. Ek vra asseblief vir rus. En ons moet altyd onthou om dankie te sê, want ons weet dat die Here daai belofte sal antwoord. Nou in Johannes 1 vers 7 tot 9, en dit is nou 1 Johannes 1 vers 7 tot 9, en dit is Johannes 1 Johannes 1 vers 9 is een van my gunsteling versies. Maar in 1 Johannes 1 vers 7 tot 9 lees ons maar, as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus sy seun reinig ons van alle sonde. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. En dan my gunsteling versie, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En dan kyk ons na Filippense 4 vers 13 wat sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. En is twee verskillende tekstverse, maar het kom neer op dieselfde punt, dat die beloftes van God, ons kan staan op die beloftes van God. Wat God sê, soos ons vroeger in die les ook gesien het in die tekstverse in Jesaja, Godse woord keer nie ons geheet tekst, Godse woord keer nie leef na hom terug nie. Wat hy sê, dit doen hy. En ek dink dit is vir ons baie belangrik. En hier in die einde van die van woensdagse lesie sê hierso, vra die Here om jou hierdie week te lei na iemand wat dringend moet hoor van die beloftes in Gods woord en die hoop wat het bring. En ek het vandag die wonderlike voorreg, nadat ek hierdie gesien het, het ek vandag self dit ondervind ook, wat ek die wonderlike voorreg gehad het, om iemand wat vermoeid en belast was, wat vrese in hulle lewe gehad het, al was dit oor die telefoon, hulle te kon bemoedig en vir hulle die belofte gegee het in Matteus 11 vers 28. En dis wonderlik as ons hierdie beloftes wat die Here vir ons gee in ons lewens kan toepas. En wanneer ons kyk en ons oorgaan, ek weet nie, David, het jy ietsie op woensdagse lesie wat jy wil bijvoeg? Ja, hierdie gedeelte hierso by woensdag wat vir my so insiggewend is, hierdie laaste paragraaf by woensdag, die Bybel is vol van Godse wonderlike beloftes. Wanneer 'n mens gelowig daarop aanspraak maak en het glo omdat Jesus dit beloof het, word die seëninge wat het meebring ook ons sinne. Wanneer ons gelowig daarop aanspraak maak, nou om gelowig daarop aanspraak te maak, soos bijvoorbeeld, hy gee ons die oorwinning oor sondes.
dan betekent ons kan die sonde laat gaan. Want baie keer hou ons nog vast aan troetelsondes, want ons glo nie regtig dat hy die vermoë het om ons te verlos nie. En ons wil nie eens probeer om dit te los nie, want ons is bang dat ons hom en jouself in die steek gaan laat. Maar as ons net in geloof vertrou op die woord van God, dat wat die Bybel sê is waar, daai gedeelte en wat ons nou gelees het ook in daai ander dag van leraar, waar het sê dat dieselfde krag wat die heelal in geskape het, wat God gespreek het en het is, is dieselfde krag wat in die woord van God is. As die Here sê, Jesus is getrou om jou sondes te vergewe en nie net te vergewe nie, jou van alle ongeregtigheid te reinig, daai heiligmaking, dan is dit die waarheid. Ons moet God net vat aan sy woord. Dankie leraar. Donderdagse gedeelte. Ja, David, het val my ook nou by die tekstvers in Psalm 103 vers 12. Wat sê, die Here sal ons sonde so ver van ons verwyder soos die ooste van die weste af. En dit is ook 'n belofte wat die Here aan ons gemaak het. In donderdag se lesie sien ons hierso die opskrif om die woord met ander te deel. En hier sien ons die woord is in 'n hoofletter geskryf. Nou, wanneer het jy al ooit in jou lewe goeie nuus gekry? Daai opgewonde gevoel wat 'n mens het om daai goeie nuus te gaan en met iemand anders te gaan deel. Dit is soos die gelykenisse wat die Here vertel het in Matteus van die skaapwagter wat die verlore skaap gevind het en het met sy vriende gedeel het, en die vrou wat die huis skoon gemaak het en die muntstuk gevind het en het met haar vriende gedeel het. Daai goeie nuus wat 'n mens kry. Wanneer 'n mens goeie nuus kry, wil jy dit altyd met iemand deel, want jy is opgewonde. Nou, wat is die beste nuus wat ons nog ooit ontvang het? Dit is die verhaal van Jesus Christus. Dit is die beste nuus wat ons nog ooit ontvang het. Hoekom is dit die beste nuus? Dit is die beste nuus, want deur die bloed van Jesus Christus, ons verlosser, gee hy vir ons die moontlikheid om vergifnis vir ons sondes te kry en gered te kan word en saam met hom in die hemel te kan wees. Wat kan ons doen om dit dan, daai geluk wat ons het, wat ons nie kan binnehou nie, wat kan ons doen? Ons kan daai geluk wat ons het, kan ons met andere deel. Ek het by myself gedink, toe ek hierso lees, wat het sê, die apostel Paulus het nooit moe geraak om sy bekeringsverhaal met ander te deel nie. En ek het by myself gedink, raak ons partykeer nie so betrokke in wêreldse dinge en dinge van die wêreld, vir die tyd gaan so vinnig verby deesdae. Raak ons nie betrokke in dinge van die wêreld soveel so dat ons nalaat of stil word en nie meer van ons getuienis, ons ontmoeting met Jesus vertel nie. Ek dink ons moet regtig waar as ons voel, ons kom op daai punt wat ons stil geraak het, moet ons bid en moet ons vir die Here vra dat hy weer in ons wakker maak die aanvanklike ontmoeting wat ons met Jesus Christus gehad het. En dit is hoekom ook daar geskrywe is vir ons dat ons moet daagliks ons lewens bekeer tot die Here en opnuut daai bekeringsondervinding ondergaan. En as ons opnuut daai bekeringsondervinding ondergaan het en ons op ons knieë gaan en bid, dan sal die Heilige Gees iemand op ons pad vir ons voorberei vir met wie ons daai ondervinding kan deel. Ek dink dit is belangrik vir ons om stil te sit en te dink die dag wat ons bekeerd is en ons eerste bekering met die Here gehad het. Daai gevoel wat ons gehad het, sodat ons kan getuig van Jesus se verlossing en die beloftes van daaglikse versorging wat hy vir ons het. En die vraagie wat hier aan die onderkant van die lesie is, met wie is jy deesdae
in contact? En hoe kan jij een beter getuienis vir Christus teenoor daardie persoon of persone wees? En ik wil het weer beklemtoon, dit is baie belangrijk voor ons om ons getuienis uit te schrijven. En ik denk, wanneer ons getuienis uitschrijft, dan zal al die herinneringen terugkomen in ons getuienis, hoe die Heere ons geleid het in die verlede. En dit gaan voor ons dan, als ons dit dan memoriseer, dan kan ons in een oogwink, kan ons daai getuienis vir iemand gee. En ek dink dit is wat ons nodig het om voor te berei. Amen. In die laaste dag. Reg te wees wanneer ons om te getuig vir Jesus. Amen, amen leraar. Baie mense is bang om te getuig, om hulle getuienis te gee, maar hierdie laaste paragraaf hierso by donderdag sê, wanneer mense oorgawe aan Christus en sy diens maak, sal hy die geleenthede vir jou skep om die regte woorde te gebruik en ook om op die regte oomblik te praat met diegene wat hy ontvanklik gemaak het vir die woord. En hierdie gedagte gaan ons kyk nou op Vrydagse gedeelte wat vir my so mooi is. Kyk wat sê Vrydag, ons gaan nou oor na Vrydag toe. En hierdie eerste paragraaf, hulle vra vir ons 'n verdere studie om daai gedeeltes te lees in Steps to Christ, en the gospel workers, die van julle kykers, luisteraars, wat nie die les het nie, julle kan het op PDF kry, op ons Facebook blad, word het ook elke dag sy les daar geplaas, op ons YouTube blad, moet jy net onder toe gaan, na die beskrywing toe, die description, en daar gaan jy skakel kry, wat sê les 7 PDF, en jy kan die les daar so aflaai. Nou hierdie laaste sin, hier so in hierdie eerste paragraaf, sê die volgende, en dit is my so treffend, om saam met iemand te bid of een bybelbelofte met daardie persoon te deel, of bloot leesstof aan hom of haar te gee, is iets wat baie gelowiges huiwer om te doen. Wanneer een mens echter die gevoel kry dat jy jou geloof met iemand behoort te deel, gebeur dit in die meeste gevalle onder dubbele ingewing van die Heilige Gees. Hoekom dubbele ingewing? Luister nou. Die Gees praat met jou omdat hy reeds daardie persoon op jou getuienis voorberei het. Die Heere bring mense in ons lewens op ons pad, want weet julle, daar's mense wat nie van my hou nie. Hulle hou nie van die manier wat ek praat nie, en is okay, dit is maar hoe dit is. Maar dan is daar mense wat hou van die manier wat ek praat. Iemand wat net ek sal kan bereik. Hy wil ander mense se benaderings nie aanvaar nie, maar hy of sy sal my benadering, en ek is die enigste mens wat die persoon kan bereik, en die Heere die persoon in my lewe geplaas. Ons een bykie rondom ons kyk, wie die Heere in ons kring geplaas, en bid Heere, wys vir my, wie wil u hee moet bereik word. Ons kyk na die vraag van bespreking, het sê hier so die eerste vraag, gestel iemand nader jou vreselik skuldig oor iets wat daardie persoon verkeerd gedoen het, en waarvoor hy of sy vergifnis by God soek. Watter raad sal jy hom of haar gee? Van watter bybeltekste sal jy daardie persoon vertel? Dink aan jou eie belewenisse betreffende skuldgevoelens en die krag van Godse vergifnis. Hoe het jy dit te bowe gekom? Nou, ek kan eens van my persoonlijke ervaring praat. Ek het besef dat die feit dat ek skuldig voel, getuig eintlik dat die Heilige Gees besig is om in my te werk. Want ons lees in Johannes 16 vers 8, waar Jesus praat van die Heilige Gees, en as hy kom, die Heilige Gees, sal u die wêreld oortuig van sonde, en van geregtigheid, en van oordeel. En die Heilige Gees oortuig ons van die sonde in ons, so dit is goeie nuus. Die Heere is besig om aan ons te werk, en ons moet die Heere dankie sê daarvoor, maar nou sit jy met die sonde, wat maak jy nou daarmee? Dit wat leraar nou gelees het, 1 Johannes 1 vers 9, is so mooi, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, om ons sondes te vergewe, en nie daar nie, om ons van alle ongeregtigheid te reinig. Broers en susters, asseblief, leraar Louis ook, is leraar kans kry, los vir ons, daar so op die YouTube blad of op die Facebook, antwoord op hierdie vraag wat ons nou deurgaan. Die tweede vraag is, soms bring die Here mens oor een mense pad, omdat hy verlang dat hulle die waarheid ontdek. Hoe bly een mens echter geestelik gesproke,
op die uitkyk om sulke persone raak te sien. En ek is oortuig dat ons, wie ons is, in die tyd waarin ons lewe, moet evangelisasie ons leefstyl maak. Dit moet een prioriteit in ons lewens wees, soos wat een prioriteit is om werk toe te gaan, soos wat het een prioriteit is om brandstof in die voertuig te gooi, soos de prioriteit is om kos op die tafel te sit, moet evangelisasie een prioriteit, een leefstyl in ons lewens wees. En ons sal nie vergeet nie. Vraag 3. Dink 'n bietjie aan die krag van God en die krag van sy woord, soos dit in die opgetekende skepingsverhaal en die gebeurtenis self gestalte vind. Die heelal as 'n verskynsel is nie iets wat ons kan klein kry nie, omdat dit byna oneindig groot is, om te dink dat die God wat het geskep het, duidelik groter as die skepping moet wees. Hoe vertroos die wete 'n mens dat die God wat ons dien, almagtig is? Toch is hy nie net almagtig nie, hy het ons boonop lief. Wat groot hoop put 'n mens uit die besef dat God beide almagtig en liefdevol is? Hoe kan hierdie kennis 'n mens help om 'n beter getuie vir Jesus te wees? Vir my, dit help my om te besef hoe lief God my is en dit gee my 'n passie en wanneer ek van die Here getuig, doen ek het passievol. Soos wanneer 'n mens 'n inkopie gesien het en jy het hierdie bage en jy gaan na jou vriendin of jou vriend en sê, "Jo, jy moet hierdie prys kie, hy is gewoonlik soveel, hy is nou soveel," en jy praat met passie, want dis 'n ding wat jy gesê het, wow, dis awesome. Nou God is awesome. En as 'n mens besef God se grootheid en toch sy nederigheid, sy liefde vir sondaars soos ek, wow, mense, dit maak my passievol om vir hom te getuig. Leraar, kortliks, wat leraar graag wil antwoord op enige een van hierdie vrae wat ons nou deurgegaan het? Ja, David, vraag 3, wat so praat van die heelal. Jy weet, die heelal is so groot. Dit is 'n oneindige grootheid wat daar buite lê. En wanneer ons kyk na die na ons melkweg wat in een van 3 is wat so groot is en ons ou aardbolletjie hier in hierdie ou melkweg is dat die Here vir ons as mens op hierdie aarde kom sterf het. Daai klein ou kan nie eens 'n spikkeltjie in die ganse heelal genoem word. Is nie eens waardig om 'n spikkeltjie genoem te word nie. En dan kyk ons af na die mens op die aarde, hoe God vir ons omgee op die aarde, in die ganse heelal, hoe God vir ons omgee op die aarde. En dan kan ons kyk, soos ek vroeër genoem het, selfs die kat, die detail in die kat se hare, wat alles van die grootste heelal tot die kleinste detail in 'n dier se hare, is net vir my, wys net vir my die grootheid van God, dat hy van groot tot die kleinste omgee en in hom het, en dit, ek is net sprakeloos as ek dink daaraan, en ons kan net vir God loof en prys. Amen, prys die Here. En ons sal tot in ewigheid nog meer en meer en meer wow sê, soos het ons besef die liefde van God. En hoe meer ons in sy woord studeer, in sy woord met ander deel, en hulle sê, niemand leer soveel soos iemand wat iemand anders ter leer nie. So om te deel, groei mens ook, vind die mens ook meer in die Bybel, maak die Bybel meer oop, verander het die mens meer, maak het die mens meer soos Jesus. Luisteraars, kykers, baie dankie dat julle by ons aangesluit het. Leraar Louis, baie dankie vir leraar se insa. Ons waardeer het vreeslik baie dankie en elkeen ook wat 'n bydrae gemaak het. En nog steeds bydra maak, sodat ons hierdie diens kan lewer. Voordat ons dan nou heeltemal kobaai sê, kom ons sluit ons oë en ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord. Want Vader, sonder u woord sou ons in duisternis gewees het. Dankie Vader, dat Jesus so duidelik openbaar word, dat ons deur u woord kan groei, deur u woord kan lewe. Deur u woord gevul kan word met die Heilige Gees, dat heiligmaking in ons kan plaasvind, want Here, ons wil weer terugkeer na ons oorspronklike stand.
dat ons weer die karakter van God, dat ons weer die liefde van die Here ten volle kan openbaren aan ons broers en ons sisters. Mag ons ligte wees daar buiten, en die woord wat ons ontvang deel met ander, mag ons soos fonteine wees wat oorloop. Vader, seën asseblief elke luisteraar, elke kijker. Ons dank u dit en ons loof die heilige naam in Jesus se naam. Amen. Baie dankie broers en sisters. Onthou asseblief om te register of te subscribe op die knoppie en druk ook die klokkie wat dan gaan verskyn op ons YouTube-blad en dan sal u in kennis gestel word wanneer ons weer die volgende lessies oplaas. Broers en sisters, tot volgende week. Godsryke seën.